Elke man het 'n ellelang lyst projekte wat hy om die huis moet vasvat. Maar Nadine van Choco Paint reken sy kan ons help om dit makliker te maak. Nadine, baie dankie dat jy by ons is. Vertel my asseblief, wie is Choco Paint en hoe dit begin? Choco is eintlik 'n werkskepingsinisiatief. Ons het 'n familiebesigheid wat al so 45 jaar in die verfbedryf is. Ek het eintlik sielkunde geswat om my man te verstaan. Maar dit het nie gewerk nie. Dit gaan op, hoor. Nee. En ek het altyd hierdie innerlike behoefte en begeerte gehad om 'n verskil te maak. So ek is toe onderwys toe, Jaco het sy ouers se besigheid oorgeneem, verf gemaak. Ons is verfkontrakteurs en eendag is ek by 'n vriendin se huis en sy sê maar julle het 'n verffabriek. Waarom begin julle nie 'n baie unieke produk vervaardig nie wat nie so 'n kruiterige oorskot laat? En ek het die idee aan Jaco voorgelê, natuurlik het hy gedink ek is mal. Maar ons het iets baie spesiaals en baie unieks ontwerp en dit is 'n unieke kruitverf wat nie 'n kruiterige oorskot laat nie. Ek sien hier's 'n Comfort Blue. Vertel my gou van die name. So die verfkleure is vernoem na mense in ons fabriek. Comfort is byvoorbeeld ons hooftinter. Ons perse is byvoorbeeld Precious en Petunia. Ons kinders het verfkleure wat na hulle vernoem is. Ons. So dit is een inisiatief om Wat is jou kleur? Nate. Nate, ek is lief vir die see. Ek is ook 'n whale caller. Ek kan nie sing nie, maar kan walvisse roep. Nou sê vir my, wat het ons hier op die tafel? Ek het vir jou iets saamgebring. So ons doen ook stencils, lyk dit bekend? Ek hou baie daarvan. En ek gaan jou nou wys hoe om met een van die produkte wat ons vervaardig, iets baie unieks te skep in 'n jaktrap. Ek het vir jou ook iets gebring, Demily. Hoor. Nie vir iets te gee nie. Sy het laas jaar met al die gomas weggestap. Ag, jy die vorige jaar. Goed, so wat ons gaan doen, hierdie is 'n produk wat ons vervaardig. Dit word Stencil of Paris genoem. Dit gee jou stencilwerk relief. So dit laat dit bietjie uitstaan, half soos 'n embossed gevoel. En dan gaan ons nou hier uitskraap. Nou gaan ons sommer 'n bietjie swart hier by meng. Okay, nou ek het al hierdie triek gesien. Laat my dink aan die tyd toe ek begin het in konstruksie toe ek die Daga mixer was en toe die messelaar. Toe word ek die baas. Wat was die beste deel? Daai een keer toe hulle 'n invoice van my betaal het. Dis altyd die beste deel. En dan gaan ons dit nou net op die oppervlak skraap. Ek het al een keer gehelp 'n verjaarsdagkoekdekker uit. Dis presies dieselfde idee. Geniet jy dit? Ek doen. Goed, kom ons. Dit lyk goed. Ek dink is net baie. Kom ons haal net bietjie af. Ek het reeds die houtplank afgewit, so daar's skakerings van grys reeds op hom. Gaan dit pas by jou huis? Dit gaan. En as jy weet hoeveel kleure grys in my huis is. Is doodgewone Joe en hy droog sy 3 skakerings donkerder. So hy gaan mooi sigbaar wees. Hier's een wat reeds droog is. Kyk hoe mooi is dit. Jy kan dit nou gebruik as 'n kaasbord, jy kan dit gebruik wanneer jy gaste ontvang, 'n vleisbord. Nou Nadine, jy gaan ons nog deur hier loop van die seisoen wys hoe om 'n hele paar goeders te doen. Ons het 'n hele paar opwindende goed beplan. Ek is deurgeverf, maar ek kan nie wag om dit met jou te deel nie. Ek dink dit gaan lekker wees. Kan ek nou vir Demi Lee haar persent gee? Asseblief. Gee vir Demi Lee. Sy gereed. Ja. Goed. So daar is vir jou iets gestensel. Home is where the heart is. Oh, dit is mooi. Kan ek dit oopmaak? Ja. Ooh. Yes, dis die grootste hanger wat ek al ooit gesien het. Dis so dis mooi. Dis vir al jou gumas wat jy daar kan haal vir Josie. Ek dink hy het meer as ek. Dit is mooi. En dan Jo, daar's jou sak. Oh, baie, baie, die wit, dankie. Die wit een moet jy uithaal en wys. Oh, ho, ho. Taran, taran. En dis met Choco Paint getooi daar. Is jy ernstig? Ja. Ek gaan hierdie hemp sommer môre dra. Dankie Nadine. En ek kan nie wag om te sien wat jy nog vir ons kan wys nie. Ek is seker hierdie gaan maak dat daai taakies, daai onvervulde taakies, sommer vinniger klaar kan kom. So soos beloof, staan ons in die Choco Paint studio saam met Nadine en sy gaan vir ons manne wys hoe om oor die volgende 13 weke dinge by die huis vas te vat. So Nadine, sê gou vir my asseblief, wat is die plan? Die hoofdoel is om te wys hoe maklik dit is om met herwinbare items iets te skep. So ons gaan oor die volgende 13 weke 'n koffiestasie bou en vandag gaan ons afskop met die agtergrond vir ons koffiestasie. Goed, so ons gaan begin met die maskeerband. Jy gaan vir ons op die plankies waar ons graag wil skoon hou. So ons wil net daai plankies stensel. So daar gaan ons maskeerband plak.
mooi reguit lyn is, sodat dit mooi netjies gedoen is asseblief. As jy daai gedoen het, gaan ek so lank ons stensels oopmaak. Ons het 'n mooi stenselreeks choco stensels wat ons gaan gebruik vir mooi patrone. Volgende gaan ons nou die stensels vasplak. Goed, hy's vas en nou gaan ons met 'n verfskraper die stensel of verf is opsmeer. Ons kan net begin speel en mooi maak. So ons skraap dit net aan. Hoe dik smeer jy hom aan? Ons gaan hom nie te dik aansmeer want ons wil graag hy moet vinnig droog word. Choco is lekker, Jou. Ja, ek glo dit al klaar. Daar is nie foute nie. Kyk hoe mooi. Nee. Weet jy, is asof jy hierdie al gedoen het. Jy's 'n vinnige leerder. Voilà. Julle. Ek kan nie glo hoe mooi hierdie patroontjies uitgekom het. Ja, en jy gaan nou sien as ons die verf tegniek begin aanwend. Dan gaan dit regtig, dit kan selfs as jy ander patrone wil gebruik vir 'n kroegarea of wat ook al, wat se taakies daar ook al in die huis is, gaan jy weet hoe om dit te doen. Okay. Julle, hierdie gaan 'n rukkie vat vir my en Nadine om klaar te maak, so ons sien julle net nou. Ek en Nadine het vroeër begin om ons koffiestasie te bou en ons het nou hierdie pragtige reliefwerk gedoen. So is ons klaar kan ons koffie drink. Nee, jy gaan vir nog lank nie kan koffie drink nie. Ons gaan nou begin verf. Jy maak my negatief. Ek gaan nou koffie drink hopelik. Die kleur wat ons gaan gebruik is cloud white en dan gaan jy dan net mooi op daai areas mooi egalig verf. Hoe jy gaan vinnig. Hierdie is mos maklik verf. Nee. Goed, volgende gaan ons antique glaze meng. En nou meng ons 3 dele antique glaze. En dan 1 deel matte black by en 1 deel water. Ek gaan nou my antique glaze aanwend en afvee. So verf op. Lyk dit mooi, Jo? Amper. Nou begin ek afvee. Goed, dit is die eerste stap. Nou volgende gaan ons met skoon lappe en net choco in die kleur cloud white bo oor ons houtpalette was om enige onegalighede weg te steek. So ons vryf nou die houte en dan ook bo oor jou gewaste oppervlak. Goed. Okay. Volgende gaan ons nou met Martens move net so hier en daar oor die wit. Kyk hoe mooi lyk dit. Wat vyf jou? Jy het dit reg gekry. Moet ek nou alles doen? Nee. Ek het die agterkant reeds klaar gemaak. Help my dan keer ons om na wys ek jou lyk. Oh wow. En voilà. En hier is ons volledige agtergrond. Nou weet jy hoe om hierdie tegnieke te doen. Ek moet sê hierdie lyk vir my regtig fantasties en ek kan nie glo hoe maklik dit is om dit te doen nie. So ek kan nie wag om te sien wat ons volgende keer gaan doen. Ek kan nie wag om vir jou te wys wat ons volgende gaan doen nie. Nou omdat hier nog die koffie is nie. Kom ek hier gaan drink gou koffie. En jy kan jou hande was.